Ek groet julle vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek is geseend en baie bevoorreg om hierdie leerstelling in 'n afgeleë gebied in die middel van die bosveld te maak. Alleen, privaat, op my eie, net ek en die Here alleen. Dit is 'n woord, 'n opdrag van God af. Ons gesels vandag, gesels ons oor Paasfees volgens die egte suiwer evangelie van God. My liewe broer en suster, vandag gaan jy baie leer en ek glo vertrou dat jy iets anders te gaan sien as wat jy gewoond is. Dis hoekom die Here my uitgestuur het. Dis hoekom ook hoekom ek so netjies aangetrek het, want dit is 'n absolute eer en voorreg vir my om hierdie woord te kan bring, 'n woord wat nie net vir ons raak in Suid-Afrika maar reg oor die wêreld. En ja, ek maak het vandag baie hard en duidelik dat hierdie leerstelling kan nog baie langer gewees het. Dit kon ook nog baie meer spesifiek en technies gewees het. Ek het dit juist ingekort sodat dit nie te lank sal wees nie. Die boodskap van hierdie leerstelling is baie, baie krachtig. Vandag, môre, vir die rest van die week gaan ek vir elkeen van julle stap vir stap bewys hoe ver ons Christelike kerke werklik van God sy perfekte woord en opdragte weggelewe het. Hulle mis die egte suiwer evangelie van God se woord totaal en al. Kyk vandag na jou land. Kyk vandag na Suid-Afrika. Kyk hoe lyk ons mense. Ons land is totaal en al vervalle. Ons mense is geestelik siek hier buite. Dit alles met tientalle verskillende kerke rondom ons, onder wit, bruin en swart mense. Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Ons mense moet begin vra. Ons moet kyk wat rondom ons aangaan. Nêrens kan God se Heilige Gees binne ons land, selfs binne die wêreld gesien word nie. Daar is groot probleme in my liewe broer en suster. Oral waar ek kyk, sien ek rooi ligte. Voor ek hierdie leerstelling stukkie vir stukkie, dag vir dag begin oopbreek aan julle, het ek twee baie belangrike versoeke en vermaanings wat die Here op my hart kom lê. Luister baie mooi. Punt nommer 1. Moenie nagmaal gebruik voordat jy hierdie leerstelling end uit deurgeluister het nie. Die woord sê 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 32, elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en die bloed van die Here. Maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink, want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder julle en sterf daar baie van julle. As ons onsself vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. Maar nou word ons deur die Here geoordeel en getuigta sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. Ons kerke maak ons eie mense dood. Nêrens word sonde belydenis of bevryding gedoen nie. As een blinde ander blinde ly, val altoe in die gat, in die sloot. Dit is absoluut die waarheid. Vir elke dominee, pastoor, leraar, priester, leier en profeet wil ek vandag die volgende sê. Luister mooi. Jy moet weet, jy gaan pa staan voor die Here vir die wyse waarop jy mense gelei het. As jy wil God speel hier buite, moet jy ook die verantwoordelikheid kan vat vir jou dade. Duisende mense word jaarliks mislei deur mense wat self dink hulle is God. Mense wat hulle self op troonstoele plaas sonder dat God hulle enigszins opgeroep het. Jy bly 'n mens, nie 'n God nie. Vir elke woord en optrede sal jy rekenskap gee op die dag van oordeel. Jy moet al jou leiding van die Here afkry, anders is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Jy is vals en duisende mense se bloed is op jou hande. Dit is 'n baie groot verantwoordelikheid om voort te stap. Moenie soos 'n dwaas na jouself luister nie, want Satan sal jou tot 'n val bring. God haat hoogmoedigheid. Kyk waar het Satan opgeëindig, omdat hy nie wou kniebuig onder die gesag van die lewendige, almagtige, alomteenwoordige, allerheilige God nie. Moenie jy dieselfde fout maak nie. Die woord praat hard en duidelik met almal van ons. Daar staan geskrywe, Jakobus 3:1, my broers, julle moenie almal leermeester wil wees nie, want julle moet weet dat ons wat leermeesters is, strenger as ander beoordeel sal word. Johannes 3:27, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die hemel aan hom gegee is nie. Romeine 10:15, en hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie?
daar staan ook geskrywe, hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Dan Matteus 23, 8 tot 12, maar jylle moet jylle nie rabbi laat noem nie, net een is jylle leermeester en jylle is allemaal broers. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie, want een is jylle vader, die vader in die hemel. Jylle moet jylle nie leiers laat noem nie, want een is jylle leier, die Christus. Maar die grootste onder jylle moet bereid wees om die ander te dien. Wie hoogmoedig is, sal verneder word, en wie nederig is, sal verhoog word. Laaste skrif, Matteus 13, 40 tot 43, soos die onkruid by mekaar gemaakt en met die vuur verbrand word, so sal het by die volleinding van die wereld wees. Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Dit was punt nommer 1, my liewe broer en sister. Punt nommer 2, luister baie, baie mooi. Paasfees is nie 'n tyd van vakansie hou, visvang, jol en kuier nie. Dit is een van die mees belangrikste eienskappe en aangeleenthede van die Christen geloof. Dit is 'n baie spesiale tyd in enige mense lewe, veral as jy graag wil hemel toe gaan. Ek sê altyd, daar moet 'n balans in jou lewe wees. Daar's 'n tyd vir jol, daar's 'n tyd van vakansie hou, daar's 'n tyd om te werk en 'n tyd om geld te maak, daar's 'n tyd om te rus. Maar daar moet altyd tyd vir Jesus Christus wees. God moet in alle tye op die troonstoel van jou hart sit. As direkte verteenwoordiger van Godse koninkryk moet ons altyd die voorbeeld kan stel aan ander mense wat nog nie vir Jesus Christus ontmoet het nie. Kyk vandag na jouself. Wat is die beeld, die boodskap wat jy uitstraal as 'n gesalfde kind van God? Kan vriende, vriendinne, familie, selfs jou man, jou vrou en jou kinders werklik Jesus Christus binne jou lewe raak sien? Hoe lewe jy? Hoe praat jy? Hoe behandel jy ander mense rondom jou? Respekteer jy jou regering? Gehoorsaam jy God se woord? Die tyd van terugdraai na die Here toe is hier, my liewe broer en suster. Vir te lank het ons vir God in die handkas gebere. Vir te lank het ons Jesus Christus se naam misbruik om onsself te finansier, om geld mee te maak en om die eie ek egos te stimuleer. Vandag sal realiteit julle tref. Vandag sal die egte suiwer woord van God geopenbaar word. Alles wat vandag uit my mond uitkom, sal ek en kan ek met graagte uit die woord van God staaf en bevestig. Al wat God van jou vra is tyd. Maak tyd om na hierdie leerstelling te luister. Jou tyd is 'n offer vir God. Dit kan die verskil tussen lewe en dood in jou lewe beteken. Maak nie saak wie en wat jy is nie. God kan net enige persoon vermaan. Maak nie saak of jy 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet is nie. Maak nie saak of jy 'n dokter, 'n advokaat, 'n onderwyser, polisieman, 'n trokdrywer of 'n eienaar van 'n besigheid is nie. Maak nie saak of jy 'n prostituut, 'n modenaar, 'n verkragter of 'n boemelaar is nie. God het altyd die laaste sê. Hy is nie 'n verloder nie. Mag die Here julle almal ontvanklik maak. Mag hy julle oortuig deur die krag van die Heilige Gees. Mag hy die proppe uit julle ore uitdruk en die skille van julle oë af laat val in Jesus Christus se kosbare naam, sodat julle sal bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in julle lewens en bewys julle bekering met dade wat by julle bekering pas. Ek bid dit alles vandag in Jesus Christus se kosbare naam. Elke dag vir die volgende 4 dae gaan ek hierdie leerstelling stap vir stap aan almal verduidelik. Ek breek hom op in 4 stukke. Vandag is die inleiding, môre en oormôre die leerstelling en dan laastens die opsomming van die hele leerstelling in sy geheel. Die leerstelling word afgesluit met 'n gebed en 'n seën van God af. Dit is hoe die Here dit op my hart kom lê het. Maak spasie vir jouself. Sit af die selfoon, kry vir jou 'n koppie koffie, 'n koppie tee en luister baie mooi wat die Heilige Gees op my hart kom lê het. My liewe broer en suster, jy het nie idee hoe was ek geestelik aangeval en beproef tydens die maak en voorbereiding van hierdie leerstelling nie. Ek was in my eie tuin van Getsemane. Groot keuses en besluite moes gemaak word. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook absoluut niks nie. As jy iets openbaar, dan word dit van die duisternis tot die lig gebring. Daar's 'n prys om te betaal, 'n offer om te gee. Die werk van die Here is nie maklik nie. Dit is ook nie goedkoop nie. Mag Jesus, die Seun van die Allerheilige God, die Lam van God, die Christus, die Messias, Immanuel, God by ons, bo alles en almal verheerlik word.
Ons prys sy heilige naam, hy wat waardig is om die boek oop te maak en die seels te breek. Hy wat is en wat was en wat kom, aan hom kom al die lof en eer toe. Ek bid dit alles vandag in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. As ons kyk na Paasfees in die Ou Testament, wil ek graag vanoggend die paar gedagtes met julle deel. Israel was in slavernij en gevangenskap van die farao in Egypte vastgevang. Die Satan het deur die farao gemanifesteer geestelik. Die Egyptenaar was 'n heidense volk, 'n heidense land. Hulle die hemelse God nie aanbid nie. Moses word deur God gestuur om die pad van verlossing en vrymaking vir die Israeliete gereed te maak en te verkondig. Baie belangrik, God roep self vir Moses op vir diens. Hy het nie homself opgeroep nie. God bemagtig Moses vir die werk wat hy doen. Alles by God gaan oor gehoorsaamheid. In Genesis 22 lees ons hoe God vir Abraham die opdrag gee om sy enigste gebore seun Isaak te gaan offer. Abraham was eintyd gehoorsaam aan al God se opdragte. In Abraham en Isaak se geval het God 'n lam voorsien. Net so het God ook uitkoms gegee aan sy volk, die Israeliete binne Egypte. Deur wonderwerke en plaag het God die koning van Egypte, sy magte en sy hele koninkryk tot 'n val gebring. God voorsien weer eens 'n lam vir sy volk se redding. Die bloed van die lam dien as beskermingsteken teen die dood wat deur die 10de plaag sou afspeel. Nou dit is hier waar die meeste van ons kerke die pad totaal en al byste raak. Hulle sny die hele geskiedenis, die hele gedeelte van Egypte af tot by die beloofde land sny hulle uit. Baie van hulle maak of dit nie meer bestaan nie. Dit het weggeval, dit het geen impak meer op ons lewens bestaan nie. Dit, my liewe broer en suster, is 'n halwe waarheid. 'n Leen uit die put van die hel uit wat natuurlik van Satan afkom. Kom ek gaan aan. Ek verduidelik stap vir stap soos die Heilige Gees dit op my hart kom lê het. Op daardie stadium was die 10 gebooie en die wette nog nie deel van die volk Israel se lewens bestaan nie. God het nog nie die 10 gebooie of die wette vir Moses gegee nie. Israel trek uit Egipte uit sonder om 'n wapen op te tel. God is totaal en al in beheer van alles. Op pad na die Rooi See het die Israeliete agtergekom dat die farao en sy magte agternakom. Hulle het bang geword en benoud na die Here geroep. God doen 'n bonatuurlike wonderwerk. Hy kloof die see oop en die Israeliete loop op droë grond deur tot aan die ander kant. God gee opdrag dat die see moet toemaak. Die farao met al sy magte word deur die see meegesleer. Farao kom tot 'n einde en so kom Satan ook tot 'n einde, tot 'n val. Nou by Sinaïsberg, by Horeb, soos baie van ons hom ken, gee God self vir Moses die wet en gebooie. Die Here wil hê daar sekere skrifte wat ek met jou moet deel, want dit is belangrik dat almal dit hoor. Dit is baie belangrik. God het dit op my hart gelê. Daar staan geskrywe, die eerste skrif wat die Here vir my gegee het tydens die maak van hierdie leerstelling, was Eksodus 24:12. Daar staan geskrywe, toe sê die Here vir Moses, klim nou die berg verder uit na my toe en vertoef daar dat ek vir jou die plat klippe kan gee waarop ek die wet en gebooie neergeskryf het vir die onderrig van die volk. So God homself het op die klippe geskryf en dit vir Moses gegee. Eksodus 31:18, nadat die Here op Sinaïsberg met Moses gepraat het, het hy die twee plat klippe met die getuienis daarop aan Moses gegee. Dit is die plat klippe waarop God met sy vinger geskryf het. Eksodus 32 vers 15 en 16. Daarna het Moses omgedraai en van die berg af gegaan met die twee plat klippe waarop die getuienis was in sy hand. Aan weerskante was daar op hulle geskryf en dit was die werk van God. Dit was 'n inskripsie wat deur God op die klippe gegraveer is. Numeri 15:37 tot 41 gee die Here ook vir my. Die Here het verder vir Moses gesê, sê vir die Israeliete, hulle moet aan die some van hulle klere klossies vaswerk. Dit geld ook vir hulle nageslag. Hulle moet 'n blou toutjie aan die hoekklossies vaswerk. As julle die klossies sien, moet julle dink aan al my gebooie sodat julle dit onderhou en nie die sondige begeertes van julle hart en oë navolg nie. Julle moet aan al my gebooie dink en hulle onderhou sodat julle aan my gewys sal wees.
Ek is die Here julle God wat julle uit Egypte gebring het om vir julle 'n God te wees. Ek is die Here julle God. En toe gee die Here vir my nog 'n skrif, Deuteronomium 31 vers 10 tot 13. Toe het Moses hulle beveel aan die einde van elke 7de jaar op die vasgestelde tyd, die jaar waarin skuld moet afskryf, moet die hittefees wanneer die hele Israel in die teenwoordigheid van die Here julle God moet verskyn op die plek wat hy sal kies, moet julle hierdie wet lees in die teenwoordigheid van die hele Israel waar hulle dit kan hoor. Julle moet die volk by mekaar roep, mans, vrouens en kinders en ook die vreemdeling wat in stede by julle woon, sodat hulle kan luister en die wet kan leer, sodat hulle die Here julle God kan dien en gehoorsaam, sodat hulle kan leef volgens alles wat in hierdie wet staan. So sal hulle kinders wat nie hierdie wet ken nie, dit kan hoor en leer en sal hulle die Here julle God kan dien solank as julle lewe in die land waarheen julle deur die Jordaan trek om dit in besit te gaan neem. Nou, die tabernakel en later ook die tempel van Salomo word ook ingestel en gebruik. Daar staan geskrywe, met die tabernakel, die Here wil graag hê ek moet dit vir julle wys hoe dit dit laat instel, die tabernakel en dan ook later die tempel van Salomo, maar ek lees dit gou vir julle, die skrif wat die Here vir my gee het, wat die tabernakel aanbetref, daar's 'n doel en 'n rede hoekom die Here hierdie skrifte vir julle gee. Eksodus 40 vers 1 tot 38, ek lees dit vir julle. Die Here het vir Moses gesê, op die eerste dag van die eerste maand moet jy die tabernakel, die tent van ontmoeting, opslaan. Jy moet die ark met die getuienis neersit in die tent en die ark afskort met die voorhangsel. Dan moet jy die tafel inbring en sy toebehore daarop reg sit. Jy moet ook die kandelaar inbring en sy lampe opsteek. Die goue wierookaltaar moet jy neersit voor die ark met die getuienis en dan die voorhangsel in die deur van die tabernakel hang. Jy moet die brandofferaltaar neersit voor die ingang van die tabernakel, die tent van ontmoeting. Die waskom moet jy neersit tussen die tent van ontmoeting en die altaar en jy moet water daarin gooi. Jy moet die voorhof opslaan van die afskorting in die ingang van die voorhof hang. Vat dan salfolie en salf die tabernakel en alles wat daarin is. Wy die tabernakel en al die toebehore, dan sal dit gewyd wees. Salf die brandofferaltaar en al sy toebehore. Jy moet die altaar ook wy, dit moet 'n gewyde altaar wees. Salf die waskom en sy voetstuk en wy dit ook. Laat Aaron en sy seuns na die deur van die tent van ontmoeting toe kom en was hulle met water. Laat Aaron dan die gewyde klere aantrek, salf en wy hom sodat hy vir my as priester kan diens doen. Laat sy seuns ook nader kom en laat hulle ook hulle priesterklere aantrek. Jy moet hulle salf soos jy hulle pa gesalf het, sodat ook hulle vir my as priesters kan diens doen. Hulle salwing dui aan dat hulle en hulle nageslag vir altyd as priesters sal moet diens doen. Moses het alles gedoen presies net soos die Here hom beveel het. Op die eerste dag van die eerste maand van die tweede jaar na die uittog uit die is die tabernakel opgerig. Moses het dit soos volg gedoen. Hy het die voetstukke neersit, die rame regop gesit, die dwarslatte vasgesit en die stuile regop gesit. Hy het die tent oor die tabernakel gesit en die seil daarbo oorgespan, soos die Here hom beveel het. Hy het die getuienis gevat en dit in die ark gesit. Hy het die draaghoute van die ark ingesteek en die deksel bo oor die ark neergesit. Daarna het hy die ark in die tabernakel gebring en die voorhangsel opgehang om die ark met die getuienis af te skort, soos die Here hom beveel het. Hy het die tafel in die tent van ontmoeting neersit aan die noorde kant van die tabernakel buite die voorhangsel. Hy het die offerbrood daarop neergesit voor die Here, soos die Here hom beveel het. Hy het die kandelaar in die tent van ontmoeting neersit reg oor die tafel en aan die suidekant van die tabernakel. Toe het hy die lampe opgesteek voor die Here, soos die Here hom beveel het. Hy het die goue altaar in die tent van ontmoeting neergesit voor die voorhangsel. Toe het hy geurende wierook daarop aan die brand gesteek, soos die Here hom beveel het. Hy het 'n afskorting in die deur van die tabernakel gehang. Hy het die brandofferaltaar neergesit by die deur van die tabernakel, die tent van ontmoeting en daarop brandoffers en graanoffers aan die brand gesteek soos die Here hom beveel het. Hy het die waskom neergesit tussen die tent van ontmoeting en die brandofferaltaar en was en die waswater daarin gegooi. Moses, Aaron en sy seuns het hulle hande en hulle voete daarin gewas. Elke keer as hulle by die tent van ontmoeting kom en na die altaar toe gaan, het hulle eers gewas soos die Here vir Moses beveel het.
Daarna had hy die voorhof rondom die tabernakel en die altaar opgerig en die afskorting voor die ingang van die voorhof gehang. So het Moses sy werk afgehandel. 'N Wolk het die tent van ontmoeting oordek en die magtige teenwoordigheid van die Here het die tabernakel gevul. Moses kon nie in die tent van ontmoeting inkom nie, die wolk was daarin en die magtige teenwoordigheid van die Here het die tabernakel gevul. Later het dit so gegaan. Wanneer die wolk van die tabernakel af van die Israeliete uit wegtrek, het hulle agter die wolk aan versit. As die wolk nie weggetrek het nie, het hulle daar gebly totdat dit wel weggetrek het. Die wolk van die Here was bedags 'n wolk oor die tabernakel en 's nags het dit 'n vuur daarbo oor geword. So het die hele Israel dit ervaar elke keer as hulle versit. Okay, dis die een skrif wat die Here vir my gee oor die tabernakel en hy het my nog een skrif gegee. Dit is Eksodus 33 vers 7. Moses het 'n tent gevat en dit ver buite die kamp gaan opslaan. Hy het dit die tent van ontmoeting genoem. Elkeen wat na die wil van die Here wou vra, het na die tent van ontmoeting buite die kamp gegaan. My liewe broers en susters, baie belangrik, dis vir die Here belangrik dat ek hierdie goedjies lees. Daar's 'n doel en 'n rede op die einde van die dag, veral in my opsomming op die einde van die dag. Nou as ons kyk na die tempel van Salomo wat later gebou is, gee die Here vir my die volgende skrifte, 1 Koning 6 vers 1. 480 jaar nadat die Israeliete uit Egipte getrek het, 4 jaar nadat Salomo koning van Israel geword het, het hy begin bou aan die tempel van die Here. Dit was in die maand Sif, die tweede maand. Nou gee die Here vir my 1 Konings 8 vers 10 en 11. Toe die priesters uit die heiligdom kom, het die wolk die huis van die Here gevul. Daarom kon die priesters nie vir diens aantree nie. Dit was die magtige teenwoordigheid van die Here wat die huis van die Here gevul het. Soos ons dit ook in die tabernakel sien, dan gee die Here ook vir my 1 Konings 9 vers 3. Ek het jou gebed en jou smeking wat jy tot my gerig het verhoor. Ek heilig hierdie tempel wat jy gebou het, sodat my naam altyd daar sal wees. Ek sal altyd daarvoor sorg en daaraan dink. Nou, die Leviete doen die diens in die tabernakel en die tempel van Salomo. Die priesters is gewy aan die Here vir die tempeldiens. God roep hulle op vir diens. Dit is 'n heilige werk. Nou baie belangrik dat jy sal besef en weet dat God die mense opgeroep het en gekies het. Hy het hulle bemagtig vir die sekere werk wat hulle doen. Hulle het nie net hulle self geroep en nou maak hulle net wat hulle wil nie. Dis baie belangrik. Dis hoekom die Here ook dat ek hierdie tipe skrifte vir julle gee om vir julle te wys hoe heilig dit was en hoe gewy daai priesters en daai leviete was in diens van God. Die Here gee vir my skrifte wat ek met julle moet deel. Dis alles deel. Jy moet dit wat uit my mond uitkom, moet ek staaf en bevestig. En dis hoekom die Here dit vir my gee om vir julle te gee. Eksodus 40 vers 12 tot 15 gee die Here vir my. Laat Aaron en sy seuns na die deur van die tent van ontmoeting toe kom en was hulle met water. Laat Aaron dan die gewyde klere aantrek, salf en wy hom sodat hy vir my as priester kan diens doen. Laat sy seuns ook nader kom en laat hulle ook hulle priester klere aantrek. Jy moet hulle salf soos jy hulle pa gesalf het sodat hulle vir my as priesters kan diens doen. Hulle salwing dui aan dat hulle en hulle nageslag vir altyd as priesters sal moet diens doen. Alraai, baie belangrik. Dan gee die Here vir my Numeri 3 vers 5 tot 13 en dan vers 41 tot 45. Die Here het verder vir Moses gesê: "Stel die stam Levi tot beskikking van priester Aaron dat hulle hom kan help. Hulle moet vir Aaron en die gemeente diensbeurte hulle moet vir Aaron in die gemeente diensbeurte waarneem in die tent van ontmoeting deur die werk wat hulle in die tabernakel doen. Hulle moet sorg vir al die toebehore van die tent van ontmoeting. Hulle moet die diensbeurte vir die volk Israel waarneem deur die werk wat hulle in die tabernakel doen. Jy moet die leviete tot beskikking van Aaron en sy seuns stel. Uit die volk Israel is hulle die mense wat volkome aan Aaron se diens gewy is. Net aan Aaron en sy seuns is dit opgedra om die priesterdiens te verrig. 'N onbevoegde persoon wat nader kom om dit te doen, moet doodgemaak word." Die Here het weer met Moses gepraat en gesê: "Kyk, ek het die leviete uit die volk vir my geneem in die plek van al Israel se eersgeborenes. Hulle behoort aan my. Al die eersgeborenes is myne. Die dag toe ek al die eersgeborenes van die Egiptenaars omgebring het, het ek die van Israel van mens en dier vir my opgeëis. Hulle behoort aan my. Ek is die Here.
In die plek van al die eersgeborenes uit Israël moet jy die leviete vir my diens beskikbaar stel en ook die leviete se vee in die plek van al die eerstelinge onder die vee van die Israëlieten. Ek is die Here. Moses het toe volgens die bevel van die Here al die eersgeborenes van die Israëlieten getel. Die mannelike eersgeborenes van 'n maand en ouer wie se name opgeskryf is, was 22273. Die Here het verder vir Moses gesê, stel die leviete beskikbaar vir my diens in die plek van al Israël se eersgeborenes. Neem ook die leviete se vee in die plek van die Israëlieten sin. Die leviete behoort aan my. Ek is die Here. Okay, dit is die eerste skrif. Die tweede skrif, dan gee die Here vir my nog 'n skrif. Dit gaan alles oor die heiligheid en laat daai mense opgroep deur God bemagtig was om die werk te doen. Dit kan gebeur dat jy onopsetlik sondig en nie handel volgens al die gebooie wat ek, die Here aan Moses gegee het nie, dat jy nie handel volgens alles wat ek julle deur Moses beveel het van die dag af waarop ek dit gegee het en verder in julle nageslagte nie. As dit onopsetlik gedoen is sonder dat die gemeente daarvan bewus was, moet die hele gemeente jong bul as brandoffer berei wat deur my die Here aanvaar word. Hulle moet dit berei saam met die voorgeskrewe graan en drankoffer en 'n bokram en sondeoffer. Die priester moet vir die hele gemeente van Israël versoening doen en hulle sal vergewe word, want dit was onopsetlik. En hulle het vir hulle onopsetlike sonde hulle vuuroffer en hulle sondeoffer vir my gebring. Die hele gemeente van Israël en die vreemdeling wat by hulle woon, sal vergewe word, want hulle het onopsetlik gesondig. As een persoon onopsetlik sondig, moet hy 'n jaar oud bok ooi as sondeoffer bring. Die priester moet vir die persoon wat onopsetlik gesondig het, voor my versoening doen. En as die versoening vir hom gedoen is, sal die sonde hom vergewe word. Een en dieselfde wet geld vir elkeen wat onopsetlik gesondig het, of hy 'n gebore Israëliet is, of 'n vreemdeling wat by julle woon. Verstaan julle die diens van die priester, van die leviete, wat 'n heilige werk hulle kon doen in die gesag, die autoriteit wat hulle van God ontvang het. Dit is ongelooflik. Nou gee die Here vir my nog 'n skrif om met julle te deel, Esegiël 44 vers 10 tot 16 en dan ook vers 20 tot 31. Ek lees dit vir julle, is vir God belang dat dit wat uit my mond uitkom, moet ek staaf en bevestig met die woord. Net die leviete kon dit doen, maar die leviete het van my vervreem geraak toe Israël my verlaat en hulle afgode gedien het. Die leviete moet die straf vir hulle sonde dra. Hulle mag diens doen in my heiligdom as wagte by die tempelpoorte en as tempelbediendes. Hulle mag die diere vir die brandoffer en die ander offer slag vir die volk en die nodige vir die volk doen. Maar hulle het ook die nodige vir die volk gedoen in die diens van afgode. Hulle het Israël in sonde laat verval en daarom steek ek my hand teen hulle uit en laat ek hulle die straf vir hulle sonde dra, sê die Here my God. Hulle mag nie in my teenwoordigheid kom om priester te wees in my diens nie. Hulle mag nie raak aan die dinge wat aan my gewy is of aan die gewyde offergawes nie. Hulle moet die straf dra vir hulle skandelike afskuwelike optredes. Ek maak hulle die tempelbediendes wat moet sorg vir al die werk aan die tempel. Alles wat daar aan die tempel gedoen moet word. Net die levitiese priesters uit die geslag van Sadok het die dienswerk in my heiligdom onderhou toe die Israëlieten my verlaat het. Hierdie priesters mag in my teenwoordigheid kom en die dienswerk vir my verrig. Hulle mag in my diens staan en vir my vet en bloed as offer aanbied, sê die Here my God. Hulle mag in my heiligdom kom, hulle mag na my altaar toe kom en my daar dien, die diens tot my eer daar verrig. Priesters mag nie hulle kop skaal skeer nie, met hulle mag ook nie lang hare hê nie. Hulle moet hulle hare netjies sny. Geen priester mag wyn drink wanneer hy in die binneste voorhof moet ingaan nie. Hulle mag ook nie trou met weduwees of geskeide vrouens nie. Hulle mag nie trou met Israëlitiese jong meisies of met jong weduwees van priesters. Die priesters moet my volk onderrig oor die onderskeid tussen wat gewyd en wat nie gewyd is nie en hulle leer om te onderskei tussen wat rein en wat onrein is. Waar daar geskille is, moet die priesters as regters optree en uitspraak lewer ooreenkomstig my bepalings. Hulle moet toesien dat my wil en my voorskrifte op al die feesdae in ag geneem word en dat my sabbate geheilig gehou word.
Hulle mag nie onrein word deur naby 'n lijk te kom nie. Net in die geval van ouers of kinders of broers of ongetroude susters mag 'n priester onrein word en dan moet hy na sy reiniging 7 dae laat verloop en op die dag wanneer hy weer in die heiligdom in die binneste voor of ingaan om die dienswerk in die heiligdom te doen, moet hy 'n sondeoffer bring, sê die Here my God. As eiendom ontvang die priesters van wat my toekom. Hulle kry nie 'n besitting tussen die Israeliete nie, want hulle besitting is wat ek vir hulle gegee het. Gee uit wat myne is. Hulle mag die graanoffer, die sondeoffer, die skuldoffer eet en hulle kry alles wat in Israel aan my gewy word. Verder kom aan die priesters toe die beste van al die eerstelingoffers. Al die offergawes wat deur die volk gebring word. Die Israeliete moet ook die beste van alles wat hulle bak vir die priesters gee, dan sal die Here die huis waar dit kom seën. Priesters mag nie voels of diere wat gevrek het of die roofdiere gevang is, eet nie. Nou, baie belangrik, die rede hoekom hierdie, jylle moet verstaan, dat ons werk in die Ou Testament, hoe Paasfees gevier is, maar dit gaan oor die tabernakel, dit gaan oor die tempel van Salomo, maar ook, dat die priesters en leviete was deur God geheilig en geroep en bemagtig om hierdie werk te doen. Nou, kyk automaties, nou gaan ons kyk hoe dit gewerk, verstaan jy, mense het bulle en skaapramme, en lammers, en bokramme, en sovoort, ja, bulle, skaapramme, lammer, bokramme, en sovoort, dien as sondeoffers, skuldoffers, brandoffers, maaltydoffers, en graanoffer vir die volk se sondes, baie belang, dis hoe hulle sondes bely, hulle sondes, vertaal, dit is hoe die offers gebring is vir die sondes, dit was natuurlik sondes wat nie tot die dood toe gelei het nie, baie belang, ons kom nou daar, ek gee graag 'n voorbeeld, daar staan geskrywe, luister baie mooi, van hierdie type sonde, Levitikus 4, sê die Here vers 1 en vers 2, vers 13 tot 23, en dan vers 27 en 28, wil die Here hê, ek moet vir julle gee, die Here het vir Moses gesê, sê vir die Israeliete, wanneer iemand onopsetlik teen enige van die gebooie van die Here sondig en iets doen wat hy nie mag doen nie, moet soos volg gehandel word. Luister baie mooi. As die hele volk, Israel, onopsetlik sondig en 'n misdaad teen die Here begaan, sonder dat hulle weet dat hulle 'n gebod van die Here oortree, en dit word agterna bekend dat hulle gesondig het, moet die volk 'n bul as sondeoffer aanbied. Hulle bring die bul voor die tent van ontmoeting, en dan sit die leier van die volk daar in die teenwoordigheid van die Here, hulle hande op die bul se kop, en slag dit daar. Die gesalfde priester neem van die bloed na die tent van ontmoeting toe, steek sy vinger in die bloed, en sprinkel van die bloed 7 maal in die teenwoordigheid van die Here, op die voorkant van die voorhangsel. Hy smeer ook van die bloed aan die horings van die altaar, wat in die teenwoordigheid van die Here in die tent van ontmoeting staan. Die rest van die bloed gooi hy alles uit teen die fondament van die brandofferaltaar by die ingang van die tent van ontmoeting. Hy verwyder ook al die vet van die dier en verbrand dit op die altaar. Verder doen hy met die bul presies wat hy gedoen word met die sondeoffer. So doen die priester versoening vir die volk en word hulle sonde vergewe. Hy bring dan die bul buitekant die kamp en verbrand dit net soos die bul wat voorheen genoem is. Dit is die sondeoffer van die volk. As 'n gesagsdraer sondig en 'n misdaad teen die Here begaan, deurdat hy sonder opset 'n gebod van die Here sy God oortree en die sonde wat hy gedoen het, word onder sy aandag gebring, bring hy 'n bokram sonder liggaamsgebrek as offer. As een van die burgers van die land sonder opset sondig en 'n misdaad teen die Here begaan, deurdat hy 'n gebod van die Here oortree en die sonde wat hy gedoen het, word onder sy aandag gebring, bring hy 'n bokooi sonder liggaamsgebrek as offer vir die sonde wat hy begaan het. Baie belang, hierdie was sondes wat onopsetlike sonde was, sonde wat nie tot die dood toe gelei het. Nou kom ons kyk na opsetlike sondes, baie belang, kyk wat het gebeur in die geval van opsetlike sondes. Opsetlike sondes, dit is nou die 35 sondes wat tot die dood toe gelei het. As jy jou Sabbatdag onheilig het, het hulle jou doodgegooi met klippe, homoseksualiteit beoefen, het hulle jou doodgegooi met klippe, voorhuwelikse seks, het hulle jou doodgegooi met klippe, as jy met diere seks het, doodgegooi met klippe, daar is 35 sondes wat tot die dood lei. Nou, dit is die doodstraf sondes, soos ek dit noem, opsetlike sondes. Die woord sê, luister baie mooi, luister mooi wat sê die woord.
Dat die Heere wil ek moet dit so staaf en bevestig soos ek het aan julle oopbreek. Nummerie 15 vers 30 en 31, hoor die woord van die Heere. Maar die landsburger of vreemdeling wat moedswillig sondig, doen my die Heere oneer aan en hy moet van sy volk afgesny word. Omdat hy die woord van die Heere verag het en sy gebooie verbreek het, moet so iemand doodgemaak word. Hy moet die straf vir sy sonde dra. Baie belangrik. So, as jy die sonde gedoen het, jy sal ook nou lees, Deuteronomium 19 vers 15, gee die Heere saam met die skrif vir my om vir julle te gee. Hoor wat sê die woord. Dan mag jy net een persoon teen iemand getuig nie, al was die oortreding of die misdaad ook wat. Al het hy ook hoe verkeerd gehandel, 'n beskuldiging kan net bewys word deur die getuienis van 2 of 3 getuienis. So as jy 'n sonde gedoen het wat tot die dood toe lei, kom ons sê jy het jou Sabbatdag onheilig en 2 of 3 mense is getuies daarvan, het hulle jou doodgegooi met klippe. So maklik soos dit, maar hier sê die woord as daar nie 2 of 3 getuies was nie, maak nie saak wat die oortreding is nie, kon hulle jou nie doodgegooi het met klippe nie, want daar was nie bewysstukke nie. Verstaan jy? Nou baie belangrik, as ons kyk na die reiniging. Reiniging is wat gebeur voor die paasfees. Dit is verskriklik belangrik. Dit is belangrik dat jy mooi luister. Dit is hoe die paasfees in die Ou Testament gedoen was voor Jesus Christus gekom het en hoe wat alles gepaard gegaan het voor hulle paasfees gehou. Luister baie mooi. Die Heere gee vir my dit om vir julle te kan gee. Alles gepaard gaan met die reiniging. Die voorbeeld van die reiniging. Gee die Heere vir my 'n voorbeeld wat ek met julle moet deel en dit is Esra uit die nageslag van Aaron. Die Heere gee vir my daarso, dit gaan oor die reiniging, 'n voorbeeld daarvan, Esra 6 vers 20 tot 22. Die priesters en die leviete het hulle sonder uitsondering gereinig en almal was rein. Die leviete het die paaslam gesag vir almal wat uit die ballingskap teruggekom het en vir hulle amsgenote, die priesters en vir hulle self. Die paaslam is geëet deur die Israeliete wat uit die ballingskap teruggekom het en deur elkeen wat hom van die onreinheid van die heidene in die land afgeskei het om die Here die God van Israel te dien. Hulle het die fees van die ongesuurde brood 7 dae met vreugde gevier. Luister baie mooi, daai ongesuurde brood, daai fees, ons kom nou weer daarby. Die Here het hulle die vreugde geskenk tot hy toe hy die gesindheid van die koning van Assirië teenoor hulle verander het en die hulle hande gesterk het in die werk aan die tempel van die God van Israel. Nou luister baie mooi. Doen belydenis, sê die Here, luister baie mooi, ek gaan dit nou staaf en bevestig, die woord doen belydenis, geloof sonder die werke beteken niks nie. So die Here wil nou hê ek moet vir julle bewys hoe het Israel, hoe daai volk, hoe daai Israeliete 'n sondebelydenis gedoen en hoe het hulle tot op die einde van die dag geloof by hulle werke gevoeg. Luister baie mooi. Esra 10 vers 11 en vers 44 gee die Here vir julle. Doen belydenis voor die Here, die God van julle voorvaders en doen wat hy wil hê. Skei julle af van die heidene nasies en die vreemde vrouens. Al die mense was met vreemde vrouens getroud, maar hulle het van die vrouens geskei en hulle kinders saam weggestuur. Jy sien, hulle het sy sondebelydenis gedoen, hulle het bekeer, het weggedraai van die Here, maar hulle het ook geloof by die dade gesit. Versal of dade by die geloof gesit en die vrouens weggestuur met kinders en al, baie belangrik. Nou, die woord sê ook weer eens wat die Here wil hê ek moet hierdie skrif vir julle gee, bekeer. Die Here gee vir julle Sagaria 1 vers 3 tot 4. Gee die Here vir my te bewys wat die Here gesê het ook daai tyd, Sagaria 1 vers 3 en 4. En nou moet jy vir jou volk sê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle tot my, sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees, sê die Here die Almagtige, moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade, maar hulle was ongehoorsaam, hulle het hulle nie aan my gesteun nie, sê die Here. Nou nog voorbeelde van reiniging in die Bybel. Dis alles in die Ou Testament met Jesus se tyd wat gekom het. Luister baie baie mooi. Jy moet leer want dis presies wat gebeur het voor Paasfees. Voor Paasfees plaasvind. Luister hierso. Jy sal lees in Lukas 2 vers 41 praat die woord van die Here daar oor die reiniging. Jesus se ouers het elke jaar vir die Paasfees
Jerusalem toe gegaan. Alright, so elke jaar vir die paasfees is hulle Jerusalem toe. Dit was nog voor Jesus Christus gekruisig is. Baie belangrik. Nou, lees ook die skrif wat die Here vir my gee, om vir julle te gee, Johannes 11 vers 55. Alles gaan oor die reiniging. Luister baie mooi. Die paasfees van die Jode was naby. Baie mense het voor die paasfees van die platteland af na Jerusalem toe gegaan, om hulle te reinig. Alright, so, mense kom by mekaar vir die paasfees na Jerusalem toe, vir die reiniging. Nou, as ons bietjie dieper betekenis, wat ons meer sê van wat in die reiniging plaasgevind het, gee die Here vir my Handelinge 21, vers 26 en 27, hier gaan het oor die reiniging, en dan natuurlijk die offer met Paulus. Kom, luister mooi, daar gee die Here vir ons 'n dieper betekenis, wat het daar gebeur. Luister baie mooi. Die volgende dag het Paulus die manne geneem en die reinigingshandeling saam met hulle verrig. Hy het tempel toe gegaan en kennis gegee op watter dag die reiniging verby sou wees en wanneer die offer vir elkeen van hulle gebring sou word. Toe die 7 dae van die reiniging byna om was, het Jode van die provinsie Asië vir Paulus by die tempel gesien. Hulle het die hele skare aangehits en vir Paulus gegryp. Ons weet van daar af is hy toe nou gevange geneem en alles wat daarmee gepaard gaan na die tyd. Dis net belangrik dat jy sien dat na die 7 dae, so hulle gaan in vir 'n reiniging, na 7 dae moet die offer gebring word. Dit gebeur alles voor die paasfees. Nou, luister baie mooi wat die Here op my hart gedruk het om vir julle ook te gee, wat die Here ook vir my in hierdie tyd van voorbereiding gee. Die fees van die ongesuurde brood, dit is nou wat plaasvind voor die paasfees. Verstaan jy, daai fees, die fees van die ongesuurde brood, wat die seremonie van reiniging is, luister baie mooi, om vergifnis te vra, wat 7 dae duur, moet gedoen word, voordat hulle na Jerusalem, na die tempel toe kon gaan, om Pascha te vier. Luister baie mooi, 7 dae voor die tyd, Pascha beteken, dat as hulle die bloed aan die deurkosyne gehaard het, die engel van die dood sal oorgaan, en nie die eersgeborenes dood maak nie, en nie die huisgesin uit Israel uitroei nie. Ok, hulle noem dit die feest van die ongesuurde brood, om die rede dat hulle nie tyd gehad het om die brood te suur nie, omdat hulle so vinnig as moontlik uit Egypte moes gaan. Alright, nou Johannes 11, 55, luister weer baie mooi na hierdie skrif. Die paasfees van die Jode was naby. Baie mense het voor die paasfees van die platteland af na Jerusalem toe gegaan, om hulle te reinig. Waar hulle gebly het, luister baie mooi, moes hulle eers die reiniging, die fees van die ongesuurde brode doen, voordat hulle in die teenwoordigheid van die Here kon kom. Hierdie vers praat van die tyd vir die Pascha om te begin, dan moes hulle reeds die reiniging gedoen het. Selfs Jesus en sy disippels het ook die ongesuurde brode, die reiniging gedoen, voordat hy oorgegee is om gekruisig te word. Nou, baie belangrik, iets wat julle moet weet, en luister baie, baie mooi, in die tye voor Jesus Christus kom toe hulle paasfees vir die fees van die ongesuurde brood, wat het gebeur as hulle nie die paasfees gevier het, want hulle, hoe kan ek sê, onverskillig gestaan het, verstaan jy, dit nie ernstig opgeneem, luister mooi, die Here gee vir my die gebreke om paasfees te vier, as daar gebreke is, nummer 9, luister mooi, nummer 9 vers 13 tot 14, sê die woord, maar as 'n persoon rein is en nie op reis is nie en nogtans in gebreke bly om die paasfees op die gewone tyd te vier, moet hy van sy volksgenote afgesny word, omdat hy nagelaat het om die offergawe op die bestemde tyd aan die Here te bring. Verstaan jy, die man moet die gevolge van sy sonde dra. As 'n vreemdeling wat by jou woon die paasfees vir die Here wil vier, moet hy dit volgens die bestaande voorskrifte en bepalings doen. Een en dieselfde voorskrif geld vir julle almal, vir die vreemdeling en vir die landsburger. So hier vertel het, as jy opsetlik nie paasfees gevier het nie, vakansie gaan hou, dit nie ernstig opgevat het nie, moes jy van jou volksgenote afgesny word. So dit is vir die Here belangrik, julle sal besef hoe ernstig het vir die Here is, sodat jy op die einde van die dag die paasfees moet vier. Dit is 'n belangrike tyd in enige mense lewe, veral as jy graag wil hemel toe gaan, definitief. Nou as ons kyk na paasfees in die Nuwe Testament, luister baie, baie mooi. Net soos in Moses se geval,
Stuur God vir Johannes die Doper om die pad van verlossing en vrymaking aan te kondig en gereed te maak. Hy word later deur Herodes en Herodias vermoor, sy kop word afgekap. Ons lees hoe Jesus later vir Lazarus lewend gemaak het, maar vir Johannes die Doper het hy nie lewend gemaak nie. Hoekom? Soms is daar 'n prys om te betaal, 'n offer om te gee. Slegte goed gebeur soms met goeie mense, maar met alles het God 'n doel en 'n rede. Definitief, my liewe broer en suster, in die ware verhaal van Abraham wat sy seun Isaac moes gaan opoffer het, lees ons hoe God 'n lam in die plek van Isaac voorsien het. Ons lees ook hoe God later 'n lam in die verdrukkingstyd van Israel in Egipte voorsien het. Deur God se wonderbaarlike mag het hy die Israeliete uit Egipte laat trek sonder om 'n wapen op te tel. God was ten volle in beheer. Net so voorsien God weer eens 'n lam vir almal wat in Jesus Christus glo. God gee uitkoms aan sy kinders reg oor die wêreld. Jesus word gebore uit die maagd Maria. God is die Vader van Jesus. Ek wil dit weer sê, ons Vader in die hemel, God die Vader, is die Vader van Jesus Christus. Deur die krag van die Heilige Gees word Jesus Christus binne Maria se moederskoot verwek. Jesus se koms was deur baie godsvreesende leiers, konings en profete geprofeteer en verwag. Hy is die Messias, die Christus, die Seun van die Allerheilige God. Israel was in gevangenskap van die Farao in Egipte. Net so word Jesus ook in gevangenskap geneem. Alles in opdrag van die priesterhoofde, die kerk van daai tyd, die familiehoofde van die volk. Hy is voor die Joodse raad gebring. Later is hy uitgelewer aan Pontius Pilatus. Op sy beurt het hy weer vir Jesus na Herodes toegestuur. Herodes maak 'n bespotting van Jesus. Hy lag vir Jesus en maak of hy mal is. Hy stuur weer vir Jesus terug na Pontius Pilatus toe. Pontius Pilatus was sy hand in onskuld en hy lewer Jesus uit om gekruisig te word. In Egipte was die Israeliete mishandel, geslaan en misbruik. Net so word Jesus ook geslaan, mishandel, bespot, gespoeg en uitgelag en misbruik. Die soldate trek vir Jesus 'n persmantel aan en sit vir hom 'n doringkroon op sy kop. Hulle buig voor hom en praat neerhalend van hom. Hulle slaan hom met stokke oor die kop. In Egipte het God vir Moses en die Israeliete opdrag gegee om 'n lam te slag en die bloed van die lam aan die deurkosyne te smeer. God stuur vir Jesus as lam, as offer, as vervloekte aan die kruis in ons plek. Deur Jesus se bloed word 'n nuwe verbond beseël. Hy is die geestelike lam wat vir ons geslag is. Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring. Hy het die lig, die lewe en die genade vir ons almal gebring wat in hom glo. Deur sy oorwinning en offer aan die kruis is die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God geskep volgens die woord in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dit is 'n geestelike liggaam in die geestesriem. Almal wat in Jesus Christus glo, is welkom. Die bloed van Jesus reinig ons van alle sondes, net soos die diereoffers tydens die sondeoffers, skuldoffers en sovoorts. Die bloed van Jesus is 'n beskermingswapen vir elkeen van ons wat in Jesus Christus glo. Deur die bloed van die lam in Egipte is die dood uit Israel se huise gehou. Net so gebruik ons die bloed van Jesus, die bloed van die lam, om die dood uit ons huise uit te hou. Satan is nie welkom in ons huise nie. Ons grondgebied behoort aan Jesus Christus, die koning van alle konings. God maak vir Moses en die Israeliete 'n deur oop in Egipte. Hulle trek uit Egipte uit sonder om 'n wapen op te lig. God verhard weer eens die Farao se hart en hy sit die Israeliete agterna. By die Rooi See gee God uitkoms vir sy volk, vir sy kinders. Hy kloof die see oop. Na al die Israeliete deurgetrek het, gee God opdrag dat die see oor die Egiptenare toemaak. Farao en al sy magte sterf 'n waterdood in die see. Niemand het oorleef nie. So het God sy kinders, sy volk, die Israeliete gered van die dood. Daar's net een God. Daar staan geskrywe Jakobus 2:19, glo jy dat daar net een God is? Dit is reg, die bose geeste glo dit ook in hulle sidder van angs. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Johannes 14:6. Jesus het vir hom sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. God gee uitkoms aan Moses en al die Israeliete om te lewe.
Hy red hulle van die waterdood van die Rooi See, vleeslik. Dit het nou vleeslik plaasgevind. Net so gee Jesus Christus vandag vir ons 'n kans om te lewe, om die ewige lewe saam met God te ontvang. Hy red ons van die ewige dood, geestelik, dis geestelike dood. Hy verlos ons van die dood wat die sonde, dis Satan, sonde in vlees praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan. So hy verlos ons van die dood wat die sonde bring. Daar staan geskrywe, luister baie mooi. Johannes 8:34 en vers 36. Jesus sê toe vir hulle, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen is 'n slaaf van die sonde, so jy's 'n slaaf van Satan. Eers as die Seun jou vrygemaak, ja, eers as die Seun julle vrymaak, sal julle werklik vry wees. Nou luister 1 Korintiërs 15 vers 54 tot 56 gee die Here ook vir my om vir julle te gee. En wanneer hierdie verganklike liggaam met die onverganklike beklee is en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike, dan sal die woord wat geskrywe staan vervul word. Die dood is vernietig. Die oorwinning is behaal, dood waar is jou oorwinning, dood waar is jou angel. Die angel van die dood is die sonde en die sonde kry sy krag uit die wet van God. In die tyd van Israel, voor Jesus gekom het, was daar ook baie Israeliete wat wel in sonde verval het, wat die doodstraf gedra het, maar dit kon nooit bewys gestaaf of bevestig word nie. Baie Israeliete het in sonde verval, maar was te bang om dit te erken en te bely, want dan moes hulle doodgemaak word. Hulle was bang om te praat, hulle was bang om dood te gaan, hulle het gevrees vir hulle lewe, hulle het gedoen wat baie van ons ook doen vandag, en dit is om stil te bly. Nou terwyl hulle stil gebly het, het die geestelike regte van Satan deur die sonde nooit tot niet gegaan nie. Dit het deel gebly van die Israeliete en sy nageslag van die bloedlyne. Die uiteinde van die sonde is die dood, nie net vleeslikie, maar ook die geestelike dood. Jesus staaf en bevestig my woorde met die volgende woord uit die skrif, uit daar staan geskrywe, om dit te bevestig wat ek nou gesê het. Het Moses nie die wet vir julle gegee nie, Johannes 7 vers 19. Het Moses nie die wet vir julle gegee nie, en toch hou nie een van julle die wet nie, waarom wil julle my dan doodmaak? Deur Jesus se oorwinning aan die kruis, ontvang ons almal wat in hom glo genade vir ons sondes. God trek niemand voor nie. Hy is nie aannemer van 'n persoon nie. Hy het ook nie wit broodjies nie. Nou wat vir ons geld, moet mos vir ander mense ook geld wat voor ons gelewe het. Dit is nou mense wat voor Jesus Christus se tyd op aarde gelewe het. Tydens Jesus se 3 dae in die graf is die evangelie ook aan hulle verkondig in die doderyk. Vir hulle is daar ook geleentheid gegee om genade te ontvang. Daar staan geskryf die skrifte wat die Here vir my gee is 1 Petrus 4 vers 6 uit die 1953 vertaling, ek lees ek vir julle. Maar daarom is ook aan die dode die evangelie verkondig, sodat hulle wel geoordeel kan word na die mens in vlees, maar lewe na God in die gees. By latere gebed in my Bybelstudie is die volgende skrif ook vir my gegee en geopenbaar, 1 Petrus 3 vers 18 tot 22 uit die 1983 vertaling. Ook Christus het eenmaal vir ons sondes gelei, die onskuldige vir die skuldiges, om julle na God toe te bring. Christus, wat as die mens doodgemaak is, maar deur die Gees, dis die Heilige Gees, lewend gemaak is, en so het hy na die geeste in die gevangenis gegaan en daar sy oorwinning aangekondig. Dit is hulle wat aan God ongehoorsaam gebly het toe hy groot geduld met hulle aan die dag gelê het in die tyd toe Noag die ark gebou het. Net 'n klein klompie in die ark, 8 in getal, is deur die water gered. Dit dui op die doop waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie die afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete, en dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. Hy is nou aan die regterhand van God, nadat hy die engele en die magte en kragte aan hom onderwerp het en die hemel ingegaan het. Nou, Jesus is die hoofpriester van Melchisedek. Daar staan geskrywe, luister baie mooi, daar's redes hoekom ek al hierdie goed vir julle lees. Hebreërs 4 vers 14 tot 16, skies tog, terwyl ons dan nou 'n groot hoofpriester het wat reeds deur die hemele gegaan het, Jesus die Seun van God, laat ons vashou aan die geloof wat ons bely. Die hoofpriester wat ons het, is nie een wat geen medelee met ons swakhede kan hê nie. Hy was immers in elke opsig net soos ons aan versoeking onderwerp, maar hy het nie gesondig nie.
Kom ons gaan dan met vrymoedigheid naar die genade troon, zodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die rechte tijd gered kan worden. Excuse toch, mijn lieve broers en zusters, ik heb maar baie aanvallen terwijl ik hierdie leerstelling maak. Ek kan het voel geestelijk. Hebreërs 5 vers 4 tot 10. Niemand eien om die eer van hoëpriester toe nie. Hy word deur God daartoe geroep, net soos Aaron. So het Christus hom ook nie die waardigheid van hoëpriester toegeëien nie. God het dit vir hom gegee toe hy gesê het, jy is my seun. Van vandag af is ek jou vader. En op 'n ander plek sê hy, jy is die priester vir ewig volgens die priesterorde van Melchisedek. Gedurende sy aardse lewe het hy aan God, wat om uit die dood kon red, gebede en smekinge geoffer met harde geroep en met trane. En sy gebede is verhoor vanweë sy eerbiedige onderworpenheid aan God. Hoewel hy die seun was, het hy deur alles wat hy gelei het, geleer wat gehoorsaamheid is. En toe hy volmaaktheid bereik het, het hy vir almal wat aan hom gehoorsaam is, die bron van ewige saligheid geword en is hy deur God verklaar tot hoëpriester volgens die priesterorde van Melchisedek. Nog geskryf wat die Here gee, Hebreërs 7 vers 20 en 21. Dit het nie sonder die bevestiging met 'n eed plaasgevind nie. Die Leviete het wel priesters geword sonder die bevestiging met 'n eed, maar Jesus met 'n eed deur God wat vir hom gesê het, die Here het dit met 'n eed bevestig en hy sal dit nie herroep nie. Jy is priester vir ewig. Nou baie belangrik, hy word ook die bruidegom. Hy is die bruidegom wat sy bruid kom haal. Nou die bruid is die een liggaam van Christus waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat. Luister baie mooi, hy word ook die bruidegom genoem. Daar staan geskryf die skrifte wat die Here vir my gee om dit vir julle te gee. Is Johannes 3 vers 29. Die bruidegom is die een aan wie die bruid behoort. Maar die vriend van die bruidegom staan en luister of hy kom en is baie bly wanneer hy die stem van die bruidegom hoor. Daarom is ek nou met blydskap vervul. 2 Korintiërs 11 vers 2 gee die Here vir my om vir julle te gee. Ek waak oor julle met 'n ywer wat van God kom, want julle is soos 'n jong meisie wat ek aan een man toegesê het as sy bruid en wat ek vlekkeloos na hom toe wil bring. Die man is Christus. Openbaring 21 vers 2 en vers 9 gee die Here ook vir julle. En ek het die heilige stad, die nuwe Jerusalem van God af uit die hemel uit sien afkom. Die stad was gereed soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Toe het een van die sewe engele wat die sewe bakke het, waarin die sewe laaste pla was gekom en met my gepraat. Kom, het hy gesê, ek sal jou die bruid wys, die vrou van die lam. Nou, as ons kyk na nagmaal, baie belangrik, luister mooi wat die Here vir julle sê, luister baie mooi, dis hoekom ek gesê het, moenie nagmaal gebruik nie, luister wat die Here sê, ondersoek jou hart, dis verskriklik belangrik. My liewe broer en suster, ek weet van mense wat in kerke ingaan, nagmaal gebruik, as stappeleide, gaat hulle aan met hulle homoseksualiteit, hulle gaan aan met hulle voorhuwelikseks, hulle gaan aan om die Sabbatdag te ontheilig. My liewe broer en suster, jy bring 'n oordeel oor jouself. Lees saam met my, luister saam met my wat ek vir julle gee. 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 32. Elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en die bloed van die Here. Maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink, want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder julle en sterf daar baie van julle. As ons homself vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. Maar nou word ons deur die Here geoordeel en getuigtas sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. Nou, Jesus se woorde aan almal van ons is die volgende. Luister mooi, maak jou oor toe, luister baie mooi. Sien nou vir Jesus staan daar, Matteus 5 vers 17 en 20. Hy is die seun van die allerheilige God, die Christus, die Messias, Immanuel God by ons. Luister wat hy vir ons sê. Luister baie mooi, luister mooi. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die geminste geag word in die koninkryk van die hemel.
Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hooggeag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou, as die van die skrifgeleerders en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Dis Jesus homself wat hier praat. Paulus se woorde aan almal van ons is die volgende, luister. Romeine 3 vers 20 en vers 31 gee die Here vir julle. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Hoe gaan jy weet wat sonde is? Niemand het vir jou leer nie. So die wet leer vir ons wat sonde is. Hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie. Ons laat die wet juist tot sy reg kom. Nog 'n skrif, Romeine 7 vers 1, vers 7 en vers 12 wat die Here vir julle gee. Julle weet broers, en ek praat met mense wat op die hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag het oor 'n mens solank as hy lewe. Wat is dan ons gevolgtrekking dat die wet van Moses sonde is? Beslis nie. Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie as dit nie deur die wet was nie. En ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat dit sonde is om te begeer nie as die wet nie gesê het jy mag nie begeer nie. Die wet is dus heilig en sy voorskrifte is heilig en reg en goed. Baie baie belangrik. Hebreërs 9 vers 13 tot 15. Hoor hierso wat gee Paulus vir ons. Wanneer die bloed van die bokke en die bulle en die as van 'n vers op die onreines gesprinkel word, maak dit hulle uiterlik rein. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus ons gewete bevry van die las van dade wat tot die dood lei, sodat ons die lewende God kan dien. Hiervoor het Christus immers homself as volkome offer deur die ewige Gees, dis die Heilige Gees aan God geoffer. Daarom is hy ook die middelaar van 'n nuwe verbond. Sy dood het plaasgevind om mense te verlos van die oortredinge wat onder die eerste verbond begaan is. Dis hoekom sy dood plaasgevind het, sodat die wat geroep is, die beloofde ewige erfenis kan ontvang, sonder wat tot die dood toe lei. Baie belang, daar sê hy, die las van die daar wat tot die dood lei, sodat ons die lewende God kan die. Baie belangrik, so dis hoekom hy gekom het, om ons te verlos en vry te maak van die sonde wat ons onder die eerste verbond begaan het. Soos voorhuwelikse seks, soos homoseksualiteit, soos sabbatdag onheiliging. Baie belang, luister mooi hierso, hier is nog 'n skrif wat die Here vir julle gee. 1 Johannes 5 vers 14 tot 17. En nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan, omdat hy ons gebede verhoor as ons enige iets volgens sy wil vra. En aangesien ons weet dat hy ons gebede verhoor as ons iets sou vra, weet ons ook dat ons kry wat ons van hom vra. Nou luister baie mooi. 1 Johannes 5 vers 14 tot 17. As iemand sy broer sonde sien doen wat nie tot die dood toe lei nie, moet hy bid en God sal die broer die ewige lewe gee. Dit geld die wat sonde doen wat nie tot die dood toe lei nie. Daar is sonde wat tot die dood toe lei. Daarvoor sê ek nie dat hy moet bid nie. Alle ongeregtigheid is sonde, maar daar is sonde wat nie tot die dood toe lei nie. So dit waar die verskil inkom. Verstaan jy, sonde wat tot die dood toe lei, sonde wat nie tot die dood toe lei nie. Dit is 'n groot verskil en dit is waar julle gaan nou ook hoor. Ons gaan nog verder wat die Here vir ons wys. Hoor wat gee die Here vir julle nog verder aan 2 Korintiërs 7:1. Geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons dan reinig van alles wat liggaam, vlees en gees verontreinig en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toe. Jy sien vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. En dit waar bevryding inkom. Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf. En dit is waar God sy kinders oprig en bemagtig om ook die sonde belye in vlees, ja, die daad wat jy gedoen, maar jy moet siel en gees verlos en vry word van die geestelike reg wat Satan oor jy, die demoon binne jou. En dit waar bevryding inkom. Jesus het self ook demone uit mense uitgedryf. So bevryding baie baie belangrik. Nou die wet van Moses was die Israeliete se riglyne bepaling vir heilige lewe voor God. Vir meer ernstige sonde soos byvoorbeeld moord, verkrachting, sabbatdag onheiliging, homoseksualiteit, voorhuwelikse seks en afgodsdienst was die doodstraf van krag. Die sonde moes deur 2 of 3 getuies gestraf en bevestig word, dan was jy se muur doodgegooi met klippe. Vir minder ernstige sonde wat nie tot die dood gelei het of doodstraf gedra het nie, het die Israeliete van sondeoffers of skuldoffers, wat ek nou vir julle verduidelik het, in die hoe hulle dit in die Ou Testament gedoen het, gebruik gemaak.
Dit is waar diere as offer vir hulle sondes gebring word. Dit is hoekom daar, Levitiese priesters was. Hulle is opgeroep om die tempel bedieningswerk vir God te doen. Wat wel van die wette verval het, is die volgende. My liewe broer en suster, luister baie mooi wat ek nou vir julle gaan sê. God druk het weer eens sterk op my hart om het weer eens in hierdie leerstelling na julle toe te bring. Wat wel van die wette verval het, is die volgende. Luister baie mooi. Die tempeldienst wat hier die Levitiese priester verrig het, vanaf Jesus gekom het en gesterf het, die eerste punt, die tempeldienst wat hier die Levitiese priester verrig is, ons vat nie meer diere as sondeoffer vir ons sondes na die tempel toe nie, daar word nie meer diere geslag nie, daar word nie meer bloedoffers aan die Here vergiet nie, Jesus is die perfekte offer vir almal van ons, het hy ook geword, Jesus Christus, vir almal van ons, Jesus is die lam wat vir ons geslag, so punt nummer 1, die tempeldienst het verval, ok, punt nummer 2, die verbod op kos, alle kos is in Markus 7 vers 18 en vers 19 deur Jesus Christus rein verklaar. Hoor julle wat ek sê? Dis punt nummer 2, die verbod op kos. Punt nummer 3, die doodstraf. Vir almal is daar genade. Hoor julle wat ek sê? So, vertel jy, ons gooi jou nie meer dood met klippe nie. Jy het daar genade vir jou, maar die woord sê ook, gaan uit en sondig nie meer nie. Vertel jy, dit wat die woord ook sê. So, jy kan nie in sonde volhard nie, nergens gee die Here in elk geval toestemming daarvoor. So, punt nummer 3, die doodstraf, ons gooi mense nie meer dood met klippe nie. Punt nummer 4, die middelaars of tussengangers tussen mense en God. Daar is net een middelaar tussen die mense en God en sy naam is Jesus Christus. Nou nog maar baie mense die fout om agter mense aan te hardloop. Hulle luister na mense en nie na God se Heilige Gees nie. Baie aanbid die skepping en nie die Skepper nie. My liewe broer en suster, dit gaan nie oor jy en dan Koert en dan Jesus en dan God nie. Jy het een middelaar tussen jou en God, sy naam is Jesus Christus. Jy word gevul met die Heilige Gees en jy moet met God 'n verhouding kan hê. Baie belangrik, Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Dis punt nummer 4. Punt nummer 5. Die besnijdenis het weggeval, alright, die besnijdenis vind nou in ons harte plaas. En dan punt nummer 6, die laaste ene, in die Ou Testament was die Jode Godse verbondsvolk. Deur Jesus' oorwinning aan die kruis is 'n geleentheid vir almal geskep om deel van Godse volk te word. In die Ou Testament het God 'n vleeslike verbondsvolk gehad, en in die Nuwe Testament het Jesus die tafel vir ons almal kon gelyk maak om deel van Godse volk te word. Jesus het deur sy koms en deur sy oorwinning aan die kruis 'n geestelike volk, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 geskep, waarvan enige persoon wat in hom glo ook deel kan word. Maak nie saak of jy 'n man, vrou of 'n kind is nie, maak nie saak of jy wit, bruin of swart is nie, maak nie saak wat taal jy praat nie, maak nie saak waar jy op hierdie wêreld, op hierdie rots bly nie, by God, by Jesus is almal welkom. Daar is twee skrifte wat die Here vir my gee, om dit sommer so, net so uit die hand uit gou vir julle te staaf, te bevestig, dit wat die Here op my hart kom lê, is Matteus 12, vers 46 en 50, terwyl Jesus nog besig was om met die mense te praat, het sy moeder en sy broer buite gestaan, en hulle wou met hom praat. Iemand sê toe vir hom, "U moeder en u broer staan daar buite, en wil met u praat." Maar hy sê vir die man wat het vir hom gesê het, "Wie is my moeder, wie is my broers?" Toe wys hy met sy hand na sy disippels en sê, "Daar is my moeder en my broers. Elkeen wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, die is my broer en my suster en my moeder." Baie belangrik, dan gee die Here nog 'n kragtige skrif. Efesiërs 3 vers 5 en 6. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God dit nou deur die Gees aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, deur die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus, word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam van Christus, die een liggaam van Christus, en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. 'N baie, baie kragtige diep skrif. Nou, sondebelydenis, luister baie baie mooi my liewe broer suster, en bevryding is 'n kritieke stap in enige opregte Christen se lewe. Luister baie mooi. Dit werk presies op dieselfde manier of vereistes van die reinigingsproses of tydperk voor die Pasga in die Ou Testament. Vir sondes wat tot die dood toe gelei het, is daar nou genade deur die geloof in Jesus Christus. In die Ou Testament het hulle jou dood gegooi met klippe. Dit is die opdrag wat God vir Moses gegee het om die sondige natuur binne die mense van Israel te verwyder, deur om hulle dood te gooi met klippe. Daar was nie genade nie. Nou, so het God
van Satan tussen sy mense, die Israelite in die Oud Testament ontslaag geraak is, deur om hulle dood te gooi met klip, hulle uit te kry, uit die volk uit. Nou, in die Nuwe Testament is daar genade. Enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Dit is waar bevryding vandaan kom. Jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. Jesus het self demone uit mense uitgedryf. Dit is alles skriftuurlik, my liewe broer en suster. Dit is ook hoekom onderskeiding van gees een van die 9 gawes van die gees is. Hoor vandag die woord van die Here. Luister baie mooi wat die Here vir ons gee. Een keer op 'n Sabbatdag. Dis 'n skrif wat die Here vir ons gee om te staaf en bevestig dat hy ook demone uit mense uitgedryf het. Hoor hierso. Een keer in Lukas 13 vers 10 tot 17. Een keer op 'n Sabbatdag was Jesus in een van die sinagoges besig om die mense te leer. Daar was ook 'n vrou wat al 18 jaar lank gelei het onder 'n bose gees wat haar heeltemal verswak het. Sy was krom getrek en kon glad nie meer regop kom nie. Toe Jesus haar sien, roep hy haar nader en sê vir haar: "Mevrou, jy is van jou gebrek verlos." Toe het hy haar die hande opgelê en sy het onmiddellik regop gestaan en God begin prys. Die hoof van die sinagoge was verontwaardig omdat Jesus op die Sabbatdag iemand gesond gemaak het. Hy sê toe vir die mense: "Daar is 6 dae in die week waarop 'n mens moet werk. Julle moet op een van daardie dae kom om julle te laat gesond maak, nie op 'n Sabbatdag nie." Toe sê die Here vir hom: "Julle heiligelaars, maak elkeen van julle nie op die Sabbatdag sy bees of sy donkie van die krib los en lei hom weg om hom te laat suip nie." En hier is 'n vrou, 'n kind van Abraham, wat werklik al 18 jaar lank deur die Satan gebind is. Mag sy dan nie op die Sabbatdag van hierdie band losgemaak word nie? Deur dit te sê, het Jesus al sy teenstanders laat skaam kry, maar die hele skaar was bly oor al die wonderbaarlike dinge wat hy gedoen. Jy sien, Jesus het onbeperkte gawes van die Heilige Gees ontvang en hy was die seun van God. Hy het die mag gehad om sondes te vergewe en demone uit te dryf. So hy het onbeperkte gawes van die Gees gehad. Vir ons wat die bruid van Jesus, gee God afsonderlik verskillende gawes en dis hoekom party het wysheid, party het geloof, party praat in tale, party dryf demone uit, party lê hande op siekes. Verstaan jy, dis alles deel van die geestelike gawes. 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Nou jou liggaam is die tempel van God, baie baie belangrik. Daar staan geskrywe, luister, is vir die Here so belangrik dat ek dit vir jou noem. 1 Korintiërs 3 vers 16 en 17 gee die Here vir julle: "Weet julle nie dat julle tempel, dat julle die tempel van God is en dat die Gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God beskadig, sal God hom straf, want die tempel van God is heilig en die tempel is julle." Alraight. 1 Korintiërs 6 vers 19 en 20 gee die Here ook vir julle: "Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang en julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggaam verheerlik." So my liewe broer en suster, luister nou baie mooi wat ek vandag vir sê. Luister baie mooi. As ons na die Ou en die Nuwe Testament kyk, jy is jou eie hoëpriester van jou tabernakel. Is dit nie wonderlik nie? In die Ou Testament was die tabernakel in die tempel van Salomo daar, maar toe Jesus Christus kom en hy kom vul jou met die Heilige Gees, is jy jou eie hoëpriester van jou tabernakel, van jou tempel. Is dit nie wonderlik hoe die Here dit geestelik en vleeslik by mekaar uitgebring het? Dis wonderlik. Nou, God sê in sy woord: "Wees heilig, want ek is heilig." Heiligheid is die eindproduk van gehoorsaamheid. 1 Petrus 1 vers 16 sê die woord, daar staan immers geskrywe: "Wees heilig, want ek is heilig." Hebreërs 12 vers 14: "Beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe, waar sonder niemand die Here sal sien nie." God is heilig, ons moet ook heilig lewe. So kyk na jou lewe, jy moet heilig lewe. Jy kan nie in sondes lewe en vir mense vertel God se gees lewe in jou nie. As jy die Heilige Gees ontvang, God se gees in jou, hy wil nie saam met jou rondhoer en homoseksualiteit beoefen, jou Sabbatdag onheilig en dwelms gebruik en pornografie kyk nie. Maar daai gees daar binne jou, moet jy heilige lewe, moet 'n voorbeeld kan stel vir mense om jou, goeie vrugte dra in jou boom. Nou, die woord sê bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit en sondig nie meer nie. Geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof.
Een boom wordt aan zijn vruchten uitgeken. Een goede boom kan niet slechte vruchten dragen en een slechte boom ook die goede vruchten nie. Johannes die Doper het gesê, luister baie mooi. Luister wat het Johannes die Doper voor ons gesê. Markus 1, 4 en 5. Johannes die Doper, ja, so het Johannes die Doper in die woestijn opgetree. Hy het verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Hy het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaan rivier gedoop. Baie belangrik. Paulus sê, luister mooi, wat sê Paulus vir julle? Handelinge 26 vers 18 en 20. Jy moet hulle oë oop maak sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van die Satan tot God kan bekeer. Deur in my te glo sal hulle sonde vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Ek het eers vir die mense in Damascus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God moet bekeer en dit moet hulle bewys met dade wat by hulle bekering pas. Hy sê ook in Galasiërs 6 vers 7 en 8, moet nie julle self mislei nie. God laat nie met hom spot nie, wat een mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sonnige natuur saai, sal van die sonnige natuur die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die gees, dis die Heilige Gees saai, sal van die gees die ewige lewe oes. Johannes sê vir ons, sê vir julle vandag, Johannes, hy is te mooi, 1 Johannes 1, 9, Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Hy sê ook in 1 Johannes 3 vers 5 tot 10, sê hy, julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem, en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. My liewe broers, die skrif is klipsteenhard. Liewe kinders, moet nie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duivel. Maar die duivel hou van die begin af aan met sondag. En die Seun van God het juist gekom om die werk van die duivel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees, dis die Heilige Gees van God in hom bly. En hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duivel is. Iemand wat nie regverdig lewe, nie sy broer lief het nie, behoort nie aan die duivel nie. My liewe broer, suster, dis ek een van die hardste skrifte in die hele Bybel vir my, daai 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Petrus sê vir my, sê vir jou, sê vir ons vandag, luister wat sê Petrus vir julle. 2 Petrus 3, 9, die Heere stel nie die vervulling van sy belofte uit nie, al dink baie mens, partij mense so nie, hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hee, dat iemand verlore gaan nie, hy wil hee, dat allemaal hulle moet bekeer, dit is Godse hart, dit is wat Petrus ons vertel van die Heere, verstaan jy, hy is nie net uit om ons bestok en klippe te slaan, maar jy moet ook luister, en jy moet bekeer en wegdraai van jou sonde, hy wil nie hee, moet verlore gaan nie, nou Jakobus sê vir my, en vir elke van julle vandag wat nou my luister, Jakobus 5 vers 15, 16, luister mooi, en as hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke geneesing bring, die Heere sal hom gesond maak, as hy gesondig het, sal het hom vergewe word, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. So as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons vergewe word van ons sondes en ons sal genees word. Ons sal genees word van al ons siektes en vergewe word van al ons sondes. Dis 'n kragtige skrif. Salomo, die slimste man op aarde wat met wysheid gesien het van God, sê vir elkeen van julle, sê vir my vandag, Spreuke 28:13, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wagte wees nie, wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang, baie, baie belangrik, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer, Johannes 14:12, daar staan geskrywe, dit verseker ek julle, wie in my glo,
sal ook die dinge doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek na die Vader toe gaan. Ons het die gesag, die autoriteit wat ons ontvang, so ons kan sondebelydenis doen, en ons kan bevryding doen, want God het ons daai gesag, autoriteit gegee, en ek sien het my liewe broer en sister, in die 8 jaar van bediening, het ek die vorige hart om Godse krag so te ervaar en te beleef met genesing, en vooral met demone wat ons uitdryf, geestelik, vir Satan uit mense, dit is ongelooflik, onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees het, en dit is vir my 'n absolute eer en voorreg, maar kom ons gaan aan, opsetlike sondes, ek het vir julle gewys in die Ou Testament, hoe streng is God oor opsetlike sondes, nou die Bybel vermaan ons hart en duidelik in die Ou Testament en die Nuwe Testament oor opsetlike sondes, hy is te mooi, gaan weer die Ou Testamentse skrif vir julle lees, Numeri 15 vers 30 en 31, maar die landsburger of die vreemdeling wat moedswillig sondig, doen my die Here oneer aan, en hy moet van sy volk afgesny word, omdat hy die woord van die Here verag het, en sy gebooie verbreek het, moet so iemand doodgemaak word, hy moet die straf vir sy sonde dra, dit was in die Ou Testament, daar was nie genade nie, maar hoor jy, so hier waarskie God ons ook in die Nuwe Testament, Hebreërs 10 vers 26 tot 31, in die Nuwe Testament, wanneer ons opsetlik bly sondig nadat ons die kennis van waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie, daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel in 'n gloeiende vuur wat die teestander van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy kry wat die seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is, geminag het, en die gees, dis die heilige gees van genade beledig het, ons weet toch wie hy is wat gesê het, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld, en verder die Here sal oor sy volk oordeel, dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val, my liewe broer en sister, dis klip harde skrifte hier, jy kan ook Hebreërs 6 vers 4 tot 6 lees, en ook 2 Petrus 2 vers 20 tot 22, dit word hard en duidelik op ons harte afgedruk, God gee nog altyd uitkomst vir sy kinders, nog altyd, as ons kyk na Isaac, Abraham wat vir Isaac, hoe die Here lam voorsien het toe, met Isaac, toe Abraham hom wil geoffer het, selfde met sy volk Israel in Egypte het God die lam voorsien, en weer eens nou vir elke van ons, elke Christen, elke kind van God, wat in Jesus Christus glo, het die Here ook een lam gestuur, omdat hy vir ons lief het, nou, net soos die Farao en al die Egiptenaar verslaan is by die Rooi See, vleeslik, nee, wat ons gesien het daar, die Farao en die Egiptenaar, sy magte wat verslaan is by die Rooi See, net so sal Satan en al sy bose magte ook verslaan en in die poel van vuur gegooi word, geestelik, alright, baie belangrik, geestelik, daar staan geskrywe, luister, sien hoe werk vleeslik geestelik, hoe werk jy ou in die Nuwe Testament saam, dit is krachtig, dit is baie krachtig, daar staan geskryf die skrifte wat die Here vir my gee, Openbaring 20 vers 10, vers 14 en vers 15, die duivel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swaal gegooi, daar waar die dier en die valse profeet ook is, hulle sal dag en nag gepynig word, tot in aller ewigheid, toe is die dood en die doderyk in die vuurpoel gegooi, dit is die tweede dood, die vuurpoel, as daar gevind is dat iemand sy naam nie in die boek van die lewe geskrywe staan nie, is hy in die vuurpoel gegooi, in die vuurpoel gegooi, kragtige skrif, hard en duidelike skrif, dan kyk ons, ek wil vandag vir julle sê, wat die Here baie sterk op, staan op vir Jesus, staan op vir Jesus, sy bevrydingskursus is elke dag op Facebook beskikbaar, dit is ook op WhatsApp en Telegram beskikbaar, onderzoek jou hart, my liewe broer en sister, kry jouself terug op Godse vlak, gaan terug tekenbord, toe die bloed van die lam, die krag van die Heilige Gees, is elke dag daar vir jou, vir die vergewing van sondes, kom in suiwerheid en heiligheid voor God, gebruik die nagmaal as jy klaar is, as jy reg is, as die Here vir jou wys, jy is gereed, jou lewe sal nooit ooit weer dieselfde wees nie, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal die Satan jou aanval, maar God sal jou nooit los, jou nooit verlaat nie, jy is syne, deur vuur, deur water, selfs in 'n dal van doodskarwees, sal hy jou nooit teleerstel nie, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons 'n wins, ons is in elk geval net vreemdelinge op aarde, niks op hierdie rots,
met ewigheidswaarde nie. Net jou geloof in Jesus Christus kan jou plek in Godse koninkryk verseker. Alles wat jy voor jou sien is net tydelik, dit is nie vir ewig nie. Ek nooi ek elkeen van julle uit om op julle eie tyd om na twee ander leerstellinge van my ook te gaan kyk of te gaan luister, wat die Heer ook natuurlik op my hart gelê het om vir julle te gee, wat julle op julle eie tyd, op julle eie manier kan gaan deurwerk. En dit is natuurlik Jesus se drie dae in die graf, en dan die ander leerstelling, die geestelike krag van God se wet. Dit is vir die Heer belangrik dat julle daar baie wysheid, baie kennis wat ook daar met almal van julle gedeel word. Dankie. Nou, as ons kyk na die opsomming van my paasfees boodskap, my hele boodskap kan in vier kategorieë opgedeel word, baie, baie belangrik. Die eerste kategorie is slavernij en gevangeneskap, die tweede kategorie is beskuldigings en aanklagte, die derde, vervolging, verdrukking, leiding en ongeregtigheid, en dan natuurlik die vierde kategorie, uitkoms, oorwinning en nuwe lewe. Nou, as ons kyk, net na die opsomming, as ons kyk na Moses en die Israeliete in Egypte, die Israeliete word in slavernij vasgevang, Moses en die Israeliete word die Farao in Egypte beskuldig, dat hulle lei is, hulle wil nie werk nie, Farao, wat natuurlik Satan binne hom het, mishandel hulle, dan Farao gee opdracht dat die Israeliete nog harder moet werk, die Farao se slawedrywer sla die Israelitiese opsigters, hulle mishandel die Israelitiese werkers, die Farao misbruik sy gesag oor die Israeliete, hy maak die lewe van Godse volk ondraaglik vir hulle. God gee uitkoms aan die Israeliete, hy verlos sy volk van die slavernij van die Farao, God gee uitkoms deur die 10 pla, deur alles het God homself verheerlik. Die Israeliete trek uit Egypte uit, sonder om 'n wapen op te tel. By die Rooi See het die Farao gedink, hy vermorsel God se kinders, God gee uitkoms, hy doen 'n bonatuurlike wonderwerk, hy kloof die see oop en die Israeliete loop op droë grond deur die see tot aan die ander kant. Die Farao en al sy magte jaag agterna, maar die Here maak die see oor hulle toe. Hulle almal sterf 'n waterdood, niemand het bly leef nie. God word geprys en daardeur verheerlik. As ons kyk na Jesus, die lam van God, selfde volgorde van daai kategorieë. Jesus word in die tuin van Getsemane in hegtenis geneem. Jesus word deur die Joodse raad Kajefas aangekla vir godslastering, baie valse getuienis het daar vore gekom, al die priesterhoofde, die kerk van daai tyd, die familiehoofde van die volk het besluit om Jesus dood te maak. Jesus word voor die goewerneur Pontius Pilatus gebring, Pilatus het geweet dat die priesterhoofde vir Jesus uit afguns uitgelewer het, Pilatus sê, hy vind geen skuld in Jesus nie, hy stuur vir Jesus na Herodes toe, Herodes maak 'n bespotting van Jesus, hy lag en maak of Jesus mal is, en stuur hom terug na Pontius Pilatus toe, die Joodse raad en die volk eis Jesus se kruisiging, Pilatus was sy hand in onskuld en besluit om aan hulle eise gehoor te gee, Pilatus gee opdracht dat Jesus gekruisig moet word, Jesus word gebespot, gegeesel, geklap, gespoeg, sy klere word van hom afgeloot, daar word 'n persmantel vir hom aangetrek en 'n doringkroon op sy kop gesit, die soldate buig bespotlik voor hom en Jesus word uitgetart, gelaster met 'n stok oor die kop geslaan, in Jesus se geval word hy ook gekruisig, tot aan die kruis is hy met soveel disrespek behandel, hy is gelaster en bespot, hy is absoluut heldeer op aarde vir elkeen van ons, definitief, aan die kruis het hy gesterf. Nou op die derde dag staan Jesus uit die doodheid op, die dood is oorwin, as oorwinnaar word Jesus as die hoofpriester van Melchisedek verheerlik en gekroon, dit is volbring, die Satan met sy hele koninkryk in die dood is oorwin, Jesus sit aan die regterhand van God, aan hom is alle mag op hemel en aarde gegee, Jesus het die tafel vir ons allemaal gelyk gemaak, 'n geestelike liggaam is geskep, deur sy oorwinning aan die kruis, en ons prys hom daarvoor. Dan as ons kyk na vandagse Christen, as ons vandag na die kinder van die Here kyk, Godse kinders, ons word ook in slavernij van sonde en Satan ingebore, dit is wat die woord sê, so word in slavernij van Satan in sonde ingebore volgens Psalms 51 vers 7, Exodus 20 vers 2 tot 6 en dan ook Levitikus 26 vers 39 tot 42 kan jy gaan lees wat die woord daar sê. Word, punt 2,
word deur Satan in die hemel aangekla, soos Job 1 en Job 2 vir ons wys in Hebreërs 4 tot 6, Hebreërs 4 vers 16 in die troonkamer wat ons aangekla word. Die Satan is die aanklaer van die afvalligheid van die mens. Die Satan gaan kla hel toe, hy gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf in te trek, in die hel in te trek. Die Satan eis daagliks regte op, hy soek die siele van mense wat in hulle sondige natuur volhard en nie aan God se woord die Bybel gehoor gee of gehoorsaam is nie, mense wat nie aan God se beveel en opdragte gehoor gee nie. Satan eis regte op om God se kinders aan te val. God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. God gee vir Satan regte as dit hom toekom. God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne bepalings van sy woord lewe nie. God kan ons nie beskerm as ons buite ons gesag en autoriteit optree of wanneer ons self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg nie. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas. God gee vir elke mens 'n vrye wil en keuse hier buite. Daagliks bestaan ons lewens uit keuses uit. Vat verantwoordelikheid vir jou keuses en besluite. As jy vir Jesus werklik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam. Die woord sê, wat help dit, jy noem my Here, Here, en jy gehoorsaam nie sy woord nie. Die woord sê, wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, ons het dan nie, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam bose geeste uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie, dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. God gee vir elke kind van hom die kans om geestelik vry te kom van die ketting van Satan wat om ons voete gedraai is. Deur in Jesus Christus te glo ontvang ons genade vir ons sondes. Jesus is die enigste weg, waarheid en lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Hy is die Messias, die Christus, die Seun van die Allerheilige God. Hy is die een wat waardig is om die boek oop te maak en die seels te breek. Hy wat is en wat was en wat kom. Ons antwoord, ons verlossing, ons uitkoms, ons oorwinning lê in hom. Jesus Christus, die koning van alle konings, daar's absoluut niks en niemand anders soos hy nie. Ons gee absoluut geen eer en erkenning aan die vyand, dit is nou Satan wat klaar verslaan is nie. Om die waarheid te sê, gee God vir ons die mag om op slange en skerpioene te trap. God gee vir ons die mag om bose magte uit te dryf. Die woord sê, onderwerp julle dan aan God. Staan die duiwel teen en hy sal van julle af wegvlug. By Jesus is almal welkom, maak nie saak of jy wit, bruin of swart is nie, maak nie saak of jy man, vrou, vir kind is nie, maak nie saak of jy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat nie, maak nie saak of jy in Israel, Nieu-Seeland, Australië, Amerika, Engeland of Suid-Afrika bly nie, by Jesus is almal welkom, hy is baie lief vir ons. Al wat God van ons verwag is gehoorsaamheid. Daar staan geskrywe, Kolossense 1 vers 13 en 14, hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy Seun wat hy lief het. Deur die Seun het ons die verlossing verkry, die vergewing van sondes. Matteus 12, 46 tot 50, terwyl Jesus nog besig was om met die mense te praat, het sy moeder en broers buite gestaan en hulle wou om met hom praat. Iemand sê toe vir hom, u moeder en u broer staan daar buite en wil met u praat. Maar hy sê vir die man wat het vir hom gesê, wees my moeder, wees my broers. Toe wys hy met sy hand na die disippels en sê, daar is my moeder en my broers. Elke wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, die is my broer en my suster en my moeder. Weereens gee die Here, Efesiërs 3 vers 5 tot 6, deel van die opsomming van hierdie leerstelling. Efesiërs 3 vers 5 en 6, luister baie mooi. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God het nou deur die Heilige Gees aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, luister baie mooi, deur die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam van Christus, die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestesriem en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. My liewe broer en suster, dis kragtig, is 'n fantastiese boodskap. Tydens my toe ek hierdie leerstelling opgestel het en daaraan gewerk het en geluister wat die Here alles op my hart gedruk het, het die Here ook vir my
die volgende gebed laat uitwerk, wat ek nou saam met julle gaan bid. Ons gaan nou afsluit met gebed, en dan sal ek ook 'n seën spreek. Dit kom alles van die Here af, wat die Here my gelei het om dit ook te kan doen, vir sy kinders, vir sy volk, vir die eendagaal van Christus. Luister mooi, maak saam met my, jy kan jou oogies toemaak, ek gaan natuurlik lees, want ek het hom so uitgewerk, tydens my voorbereiding, en mag die Here uitkomst gee wat dit dan betref. My afsluitingsboodskap, seën en gebed. Here God van Israel, in die hemel en op die aarde is daar nie nog 'n God soos U nie. U hou U aan die verbond en U bly getrou teenoor U dienaar wat met volle oorgawe voor U lewe. U het U gehou aan wat U dienaar, ons voorvader Dawid beloof het. U het die belofte gemaak en dit so, soos dit vandag is, deur U woord en U mag vervul. Here God van Israel, bly dan nou by wat U dienaar, ons vader Dawid, beloof het, toe U gesê het, ek sal sorg dat daar altyd iemand uit jou nageslag op die troon van Israel sal wees, mits jou nakomelinge let op hulle optrede en volgens my woord lewe, soos jy gemaak het. God van Israel, laat die belofte wat U aan U dienaar, ons voorvader Dawid gemaak het, ook verder vasstaan. Sou God werklik op die aarde woon, die hemel, selfs die hoogste hemel, kan U nie bevat nie. Hoe dan nog 'n tempel wat deur U dienaar Salomo gebou is? Hoor tog, Here my God, die gebed van U dienaars, hoor hulle smeek en luister na die hulpgeroep, die gebed wat U dienaar vandag tot U rig. Hou hierdie geestelike tempels, ons liggame, dag en nag onder U sorg, die plekke waarvan U gesê het dat U binne hulle sal woon, sodat U die gebede kan hoor wat U dienaars na U toe bid. Hoor tog die smeekbedes van U dienaars, U volk Israel, die een liggaam van Christus wat hulle na U toe bid. Hoor dit tog uit die hemelse woonplek, uit U hemelse woonplek, en wanneer U dit hoor, vergewe tog, Here. As iemand sy naaste kwaad aandoen en die hom 'n eedverpligting oplê om hom onder 'n vloek te plaas, en hy hom en hy kom en spreek die eed uit voor U altaar, luister tog uit die hemel en gryp in en vel die beslissing oor U dienaar, sodat die skuldige die straf vir sy dade dra en die onskuldige gelyk gegee word soos dit by sy onskuld pas. As U volk Israel, U kinders, die een liggaam van Christus deur hulle vyand, deur Satan en al sy bose magte verslaan word, omdat hulle teen U gesondig het, en hulle kom tot inkeer en bely U naam en bid tot U en smeek U, luister tog uit die hemel en vergeef U kinders, U volk, die een liggaam van Christus se sonde, laat hulle terugkom na die land wat U aan hulle voorvaders gegee het. Wanneer die hemele toegesluit bly en daar nie reën is nie, omdat hulle teen U sondig en hulle bid na U toe en bely U naam terwyl hulle van hulle sonde bekeer en vra dat U hulle gebede sal verhoor, luister tog uit die hemel en vergeef U dienaars, U volk Israel, U kinders, die een liggaam van Christus se sonde en gee reën op U land wat U aan U volk, U kinders, die een liggaam van Christus as besitting gegee het. So leer U hulle die goeie weg wat hulle moet bewandel. Sou daar hongersnood in die land kom, sou daar pes uitbreek, brandkoring of roes, swerm sprinkane en voetgangers, sou dit gebeur dat die volk se vyande hom in sy stede hier in die land beleer, watter plaag of siekte hom ook al tref, luister tog na elke gebed, elke smeking wat van enige mens of van U hele volk Israel, U kinders, die een liggaam van Christus mag kom, soos elkeen sy plaag te kenne gee en sy hande na U toe uitstrek. Luister tog uit die hemel, U woonplek, vergeef en gryp in en gee aan elkeen wat hy verdien, soos U sy hart ken, wat net U ken, elke mens se hart, sodat hulle aan U gehoorsaam sal wees die hele tyd dat hulle in die land leef wat U aan ons voorvaders gegee het. Luister ook na die vreemdeling wat nie uit U volk Israel is nie, en omdat hy gehoor het van U groot naam, U mag en krag, selfs uit 'n ver land kom en na U toe bid. Luister tog uit die hemel, uit U woonplek, en doen alles wat die vreemdeling U in sy gebed vra, sodat al die volke van die aarde U naam kan ken en ook aan U gehoorsaam kan wees, net soos U volk Israel, U kinders, die heiliges van Christus, en dat hulle kan weet U naam is uitgeroep oor die hele aarde wat U geskape het. Sou U volk, U kinders, die een liggaam van Christus teen hulle vyande, Satan en al sy bose magte uittrek in 'n oorlog wat deur U beveel is, en hulle bid tot U, die Here, die in die rigting van U koninkryk, die koninkryk wat deur Jesus Christus gebou is, luister tog uit die hemel na ons gebede en smeekinge en gee vir ons die oorwinning.
sou hulle teen u sondig, want daar is nie 'n mens wat die sondig nie, en u in u verontwaardiging hulle aan hulle vyande Satan oorgee, sodat hulle as gevangenes weggevoer word na die vyandse koninkryk toe, ver of naby, en hulle daar in die bose koninkryk waar hulle gevangenes is, tot inkeer kom, en hulle weer tot u wend, en u daar in die bose koninkryk van hulle gevangeneskap smeking aanroep. Ons het gesondig, ons het verkeerd gedoen, ons is skuldig, en hulle tot u wend met hart en siel in u koninkryk van hulle vyande, wat hulle gevange hou, en hulle bid tot u in die rigting van die hemele. Luister tog uit u troonkamer, uit u woonplek, na hulle gebed en smeking, en neem hulle straf weg, en vergeef u volk, u kinders, die een liggaam van Christus, wat teen u gesondig het, vergeef hulle, al hulle opstandigheid teen u, en laat die wat hulle gevange hou, met hulle medelee het, want hulle is u eie volk, u eie kinders, die een liggaam van Christus, u het hulle uitgelei, uit Egypte, uit die smeltoond uit, wees tog ontvanklik, vir die smeking van u dienaars, u volk Israel, die een liggaam van Christus, verhoor tog elke gebed, wat hulle tot u rig, u het hulle onder al die volke, al die koninkryke van die wereld afgesonder, as een volk, u kinders, die een liggaam van Christus, vir u Here. Dit het gebeur soos u die Here, deur u dienaar Moses gesê, toe u ons voorvaders uit Egypte gebring het. Ek bid dit alles, namens die een liggaam van Christus, in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Wat 'n fantastiese gebed, my liewe broer, suster. Ek wil graag 'n seën spreek oor elkeen van julle. Ek sluit my leerstelling af. Ek spreek graag 'n seën uit oor al God se kinders, oor sy volk Israel, oor die hele een liggaam van Christus. Ons God is nie 'n verloder nie. Nêrens in die Bybel lees ons dat ons God 'n verloder is nie. Staan vas, leef reg, bly gefokus. Moenie jou oë van Jesus Christus afhaal nie. Geloof sy die Here wat aan sy volk Israel, sy kinders, die een liggaam van Christus, 'n vaste woonplek gegee soos hy beloof het. Nie een van die goeie beloftes wat hy deur sy dienaar Moses gemaak het, het onvervul gebly nie. Mag die Here ons God by ons wees, soos hy by ons voorvaders was. Mag hy ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Mag hy ons gewillig maak om altyd volgens sy wil te leef en ons te hou aan sy gebooie, sy voorskrifte, sy bepaling wat hy ons voorvaders opgelê het. Mag hierdie woorde van my wat ek in my smeking voor die Here uitgespreek het, dag en nag by hom, die Here ons God wees, sodat hy die reg van sy dienaar, sy volk Israel, sy kinders, die een liggaam van Christus sal handhaaf, soos dit vandag tot dag nodig mag wees. Dan sal al die volke van die wêreld, al die koninkryke in die heelal besef dat die Here is God. Daar's niks en niemand anders soos hy nie. Mag julle met volle oorgawe voor die Here ons God leef volgens sy voorskrifte en julle hou aan al sy gebooie, soos dit vandag is. Ek bid dit en ek verklaar dit in Jesus Christus se kosbare naam. Mag God se perfekte wil geskied. Amen. Amen, dankie vir die voorreg, my liewe broer en suster. Aan God kom al die lof en eer toe. Net vir my die voorreg om hierdie leerstelling te kon gemaak. Dis vir my eer en 'n voorreg hoe die Here alles hier by mekaar gesit het en die prys wat 'n mens moet betaal. Die Here het soveel goed aan my geopenbaar. En soos ek sê, ek was self in die tuin van Getsemane, groot keuses, groot besluite wat 'n mens maak binne jou gees en jou hart, wat 'n mens nie altyd van praat nie. Maar met alles is daar 'n doel en 'n rede en vir my was dit tog altyd 'n absolute eer en voorreg om die woord van God te spreek, om 'n bytel in mense se lewens te kan wees. Dankie vir die opoffer, dankie vir die luister, dankie vir die voorreg en dankie vir die liefde ondersteuning. Moenie nagmaal gaan breek, gaan doen sonderbreek, gaan doen bevryding, kyk na jou lewe, kry jouself in suiwerheid en heiligheid, vat bietjie langer, vat bietjie meer tyd, vat 'n maand, werk deur daai kursus, kry jouself in suiwerheid en heiligheid, dan gebruik jy nagmaal. Jy sal nooit ooit in jou hele lewe weer dieselfde wees nie, my liewe broer en suster, want dan sal God se perfekte wil en plan in jou lewe geskied en Satan se regte op jou sal gebreek word. Daar sal nie haar van jou kop afval nie. Geen wapens sal teen jou gesmeer word, geen haar sal van jou kop afval, sal die wil van ons hemelse Vader. Die kom in suiwerheid en heiligheid, siel, gees, vlees, verstand en hart. Dit is hoekom Jesus betaal het, die prys betaal het aan die kruis. Kyk hoe lyk hy. Kyk hoe lyk hy. Kyk hoe vir in 'n woes, hoe het hom bespotlik gemaak. Dis nie tyd vir vakansies en visvang en jol en kuier en dronk word nie. Dis 'n tyd van om jou lewe reg te kry, te sorg dat jy reg is. Nie een van ons weet hoe lyk die dag van môre nie.
lewe elke dag, of dit jou laaste is. Dis my gebed uit my hart, uit een woord wat ek bring uit my hart uit, vir elkeen van julle. Dank je vir julle liefde, en ek is lief vir elkeen van julle ook. Soek allereerst die koninkryk van God, en die rest sal vir jou gegee word. Nader tot God, en hy sal homself deur jou laat vind. Ken hom in al jou wee, en hy sal die paaie vir jou gelyk maak. Sorg dat jy reg is, elke dag van jou lewe. Lewe elke dag, dat jou laaste is. En ons prys God, en ons weet, God sal ons nooit los, ons nooit verlaat. Hy het vir Abraham gesê, al is daar net 10 regverdiges binnen dorp of stad, sal hy die dorp, die stad, nie verwoes, nie vernietig nie. Ons prys hom. Dankie my liewe broer en suster vir die voorreg om in julle lewens in te versteer. Mag die saad wat geplant word in julle harte, mag die Here dit beskerm, kunsmis en water gooi, daai lande in oes. As die saad ryp, ons aan hom, kom al die lof en eer toe in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.